Hallo maatjies. Gaan ons weer ons liedjies in voordat ons begin. Jy weet daai kort enetjie. Ek dink julle kan hom onthou. Kom ons probeer. Rol die tolletjie, trek, trek, klap, klap, klap. Baie mooi julle. Ek wonder of daar 'n paar van julle is wat nog bietjie aan die slaap was en nie onthou het nie. Kan ons hom nog een keer doen? Goed, hier gaan ons. Rol die tolletjie, trek, trek, klap, klap, klap. Baie mooi, ek dink julle is nou reg om saam met ons te begin. Dit is die einde van die wêreld. Dinge gaan nooit weer dieselfde wees nie. Hoe gaan ek ooit weer kan glimlag of lach? Dixie, wat op aarde gaan aan? Dit is skeertyd. Hulle wil my vol vat. Okay, kom hierdie tyd nie elke jaar nie. Skape gee mos juis wol. En as ek dit reg verstaan, dan voel jy sommer great as daai dik wol afgeskeer is vir die warm somer. Hoe sal jy 'n wolf ooit kan verstaan wat ek deurgaan? Jy's reg. Ek weet nie presies hoe jy voel nie. Presies. Jy en jy kan nie verander wat aangaan in my lewe nie. Wel, daar is iets wat ek wel kan doen. Wat? Vir my 'n plan uitwerk dat ek vir 3 maande kan wegkruip? Nee man, ek kan nie dinge in jou lewe verander nie, maar ek kan help dat jy onthou dat jy nie alleen is nie en dat daar iemand is wat saam met jou gaan en jou help. Wow, dit klink goed. Nou kom ek bid vir jou. Bid vir my? Ja, ek gaan vir Jesus vertel dat dit nie so goed gaan met jou nie en vir hom vra om jou te help. Jo, vertel asseblief vir Jesus want ek is te hartseer en gespanne om te praat. Jesus, Dixie is bang. Help haar om rustig te voel. Help haar onthou dat U by haar is en haar help. Amen. Dankie. Ek voel al klaar bietjie beter. Dankie dat jy vir my gebid het. Laat ek jou sommer 'n drukkie eens doen gee. Nee. Dis nou nie nodig om touchy-feely te word nie. Jy voel mos nou beter. Ag, ou ernstige Antonie. Jy's eintlik 'n softie en ek's mal oor jou. Kom sommer gou hier. Jakobus 5 vers 16. Bely julle sondes eerlik teenoor mekaar en bid vir mekaar sodat julle gesond kan word. Die gebed van 'n gelowige het 'n kragtige uitwerking. Maatjie, dit help baie wanneer ons vir mekaar bid. Jy kan vir mamma, pappa, boetie, sissie, 'n maatjie of selfs oupa en ouma bid. Jy kan vir Jesus vertel hoe dit met hulle gaan en vra wat jy dink hulle nodig het. Dis so spesiaal. Dit het vir Dixie baie beteken dat Antonie vir haar bid toe sy bietjie bang gevoel het. Hoekom dink jy help dit so baie wanneer iemand vir ons bid? Kom ons noem 3 dinge en dan kyk ons of ons dit kan onthou. Die eerste ene, ons onthou en voel dat ons nie alleen is nie. Ons boeties en sissies in ons Jesus familie gee om vir ons. 2. Ons help mekaar onthou dat Jesus enige iets kan doen, ook gesond maak en moeilike dinge beter maak. Ons help mekaar ook onthou dat selfs al bly dinge moeilik, Jesus ook kyk na hoe dit met ons hier diep binne in ons gaan. Ons kan beter voel saam met Jesus, selfs al bly dinge moeilik. En dan die derde ene, ons onthou makliker dat Jesus naby is wanneer iemand vir ons bid. Selfs wanneer ons nie weet wat om te bid nie, help die gebed van iemand wat ook vir Jesus ken vir ons om nie ver van Jesus af te voel nie, want daardie iemand anders praat ook met hom oor hoe dit met ons gaan. Dis nogal great, nê? Nee? Ek wonder wie almal vir jou bid, maatjie. Dalk jou ouers of jou oupa en ouma?
Ek dink vra som 'n bietjie vir hulle. Nou, maatjie, ons kan ook vir ander bid. Kom ons bid vandag vir juffrou. Maatjies, kom bid saam met my. Jesus, ek bid vandag vir juffrou. Sy werk so hard. En soms is sy moeg. Help haar asseblief. Dankie vir haar. Amen. Weer. Hier is ek, Jesus, U maak my so bly.